Eintlik vir jou redelik aansien gehad het en ek het gedink ons het 'n goeie understanding, was dit vir my bietjie harsh dat jy dit nie eers met my bespreek het en die hele situasie uitgevind het nie. True, Christen, ek wil ook net gevra het iets antwoord hier in die comments. Julle wil kom praat oor my oorlede ma. Nou verstaan my baie mooi. Ek was al deur baie op hierdie platform. Mense kan sê en doen net wat hulle wil as dit kom van my oorlede ma. I've grown a lot. En enigiemand wat my ma op hierdie platform bring, sou nooit die reaksie uit my kry wat hulle sal kry nie. Because I would never give it to them. So julle kan maar in die comments maar sê net wat jy wil vir my oorlede ma, I don't care. Ek het nou nie gesien iemand sê iets oor dit nie. Ek sal dit beslis nie aanvaar nie, guys. Not on. Kan julle asseblief daai Zander ou blok? Ek het recordings gesien, blok asseblief. Al wat ek sê is, Christian, jy is 'n goeie mens, don't get me wrong. En ek sal altyd probeer om jou goed in 'n persoon te sien, maak nie saak wat nie. Maar hierdie platform is heeltyd gedivided. There will never be peace, I understand that. Maar ek sien 'n potensiaal in jou. Jy kan baie goed bereik op hierdie platform. Ek het al hoeveel keer al in jou live gekom maak. Maar wat doen ek op die oomblik? Is trots op jou. Ja, ek is goed teleurgesteld in baie mense. Wat doen ek op die oomblik? My mens, jy is net jouself en jy staan op ook vir wat reg is. Ek kan verstaan as jy op 'n sekere punt gedruk word, they are going to get. You are going to get to that point where you're going to say, "You know what, fuck this. Ek gaan julle my sy net begin teruggee." Want elke persoon kan ook net soveel vat op die platform. Maar wat op die punt wat ek probeer neerkom is, jy hoef nie elke keer op hulle level te gaan wat hulle doen nie. So why is the one that's above them reprimanded when he gives them what they hand out once, while they've been handing it out for a couple of months now? So ek gee hulle een keer lekker op hulle poes. Hulle voel hoe dit voel, die bekkie bloei, hulle voel nie lekker nie, hulle selfbeeldjie is gebreek, hulle is bang, hulle is versigtig. Een keer. Kan jy imagine as ek elke dag soos hulle suip en aangaan? As ek hier met Wild Africa sit en heeldag met hulle so aangaan en al die goed wat ek van hulle weet uitpak hier. Kan jy imagine hoe gaan hulle voel? Ja. Maar hulle speel met die leeu se bal. As jy weet daai leeu gaan vir jou byt, né? Ek het gister lank gesprek met iemand gehad. As mense jou heeltyd in 'n hoek druk, jy's heeltyd in die hoek. Jy staan heeltyd met jou rug in die hoek. Jy kan nie uit nie. Hulle staan om jou. Hulle try alles. Onthou, daar's nie een dag wat verbygaan waar daar nie ten minste 5 lives oor my gehou word nie. Wat gaan gebeur as ek uit daai hoek uit wil kom? Wat gaan ek doen? Wat gaan hulle doen as ek nou besluit ek is nou klaar met TikTok, maar voor ek gaan, gaan ek eers gou die huis aan die brand steek? Nee, fuck, at the end of the day, julle moet maar doen wat julle Can you wil doen. imagine the fucking fires I can light with all the information I have? Okay, Can you but at the end of the imagine? day, if you do light the fire, where's it going to bring you at the end of the day? Verstaan jy wat ek probeer sê? If I'm not on TikTok anymore, it won't fucking bother me. But if I walk out, the building will burn. Believe me. The entire TikTok will burn. Okay, Christian, kan ek maar uitgaan? Dankie dat jy ingeklim het. Ek is nie vir jou kwaad nie. Ek wou net hê jy moet my perspektief probeer insien en jouself in my skoene sit vir 'n oomblik. Dis al. Dankie, Christian, en ek doen dit in 'n manier, ek doen sit my skoene. Ek was ook daar 'n paar maande terug gewees. Nou, ek doen sit soos ek probeer al twee kante te kyk, maar as dit soos kom by die body shaming en die waaglike goed wat gesê word vir mekaar. So Jay, Maar ek het nie respek vir jou verloor nie, ek het vir baie mense verloor. Sal jy Not verkies sal jy verkies dat iemand jou eerder body shame as wat hulle oor jou oorlede ma praat? Nee, body shame my eerder. Dankie. That's Rather body the bottom shame line. Want wat ek doen is ek body shame eerder iemand en sê, "O, jy het 'n vet kop of jou hare lyk soos 'n boomstomp" of whatever, as wat ek gaan en hulle persoonlike goed en hulle gesinne en hulle regte lewe hier kom.